Ons gaan voort met die laatste program van die jaar. En ik verwelkom nou voor Tim du Plessis en Pieter-Louis Meiburg hier in die atelier. Pieter-Louis, ik wil met jou beginnen. Ons het gehoor dat jij nou vanmiddag door die politie in Durban in kennis gesteld is. Dat jij jou bij hulle moet aanmeld samen met Jacques Pau. Kan je voor ons meer inlichting daarover geven? Dat hou waarschijnlijk verband met jullie boeken. Ja, nee, Rianne. Die inlichting in die stadium is eigenlijk nogal redelijk skraps, maar die stikkie wat nou so ver en ek maar uit die politie se kant af gekom het, is dat daar nou wat lyk na kriminele ondersoek is na Jacques Pau, na beide Jacques Pau en myself. En dit blyk verband maar te hou met van die onderwerpe wat getakel is in Jacques se President's Keeper en aan werk wat ek vroeger gedoen het en so. So eintlik maar daar's baie raakpunte tussen van die ondersoek en so wat ons gedoen het. En het is baie interessant dat dit nou juist in Durban is waar hierdie ondersoek van stapel gestuur is. Tim, die boek van Pieter-Louis, The Republic of Gupta, en dan nou Jacques' boek, The President's Keepers, het omtrent soos 'n ontleedmes deur die sieklike Suid-Afrikaanse lichaam gesny om die vrotkolle bloot te lê. Nie waar nie. Ek dink as ek 'n opvolgboek, jy weet, wat met die titel is, ons kan inspeel op een van die titels, Enemies of the President. En want dis wat hulle in 'n sekere sin is, hierdie joernaliste wat hierdie boeke geskryf het, al die boeke wat ons op die skerm sien en so, het die wêreld van meneer Zuma ongelooflik warm gemaak. En hierdie boeke was groot nuus van die jaar gewees, die boeke wat uitgekom het en wat ons geleer het van wat agter die skerms aan die gang is, wat se mense ons hiermee te doen het, wat die omvang van hierdie ding presies is. En hierdie soort boeke is eintlik brood nodig, nee? Absoluut, en al hierdie boeke is geskryf deur gerekende joernaliste. Wat interessant is, ek het Jacques Pau se boek, het ek by geleentheid bestempel as 'n lang, as 'n koerantartikel in boekvorm. Ja. Want dit vat alles vir jou netjie saam. Koerantartikel is te kort, of sê nou maar, dis daar internetartikel, is te kort, jy het nie genoeg spasie nie, maar met so'n boek het jy genoeg spasie om alles saam te trek. Maar wat dit maar is, dit vertel vir jou die hele story van voor tot achter, met 'n klompie nuwe goed wat jy nie geweet het nie, maar ontsettend baie goed wat jy geweet het, maar al vergeet het. Want dinge beweeg in ons land so verskriklik vinnig. Jy het sulke boeke soos hierdie nodig wat sê, stop net, en dink net bietjie wat is reeds bekend, en hier is nog een of twee nuwe goedjies vir jou om van te weet. Maar hierdie boeke het die wêreld van meneer Zuma in hierdie jaar baie warm gemaak. Die twee groot temas van jaar was natuurlik staatskaping en dan die politiek binne in die ANC. Sou julle die jaar 2017 beskryf as Suid-Afrika se annus horribilis, 'n gruwelike jaar? Yes, ons het self, ek dink Tim sal ook bewus wees daarvan, in 'n nuuskantoor het jy altyd in die einde van die jaar die story van nooit weer 2015 nie, nooit weer 2016 nie, wat kan 2018 nou regtig erger maak as 2017 nie, so, maar ek dink tot 'n sekere mate as jy die verskillende faktore in ag neem wat hierdie jaar regtig op die voorgrond gestoot is, hierdie ontsettende, skokkende aanduidings van staatskaping wat hierdie Gupta Leaks op die lappe gebring is, wat eintlik maar net verdere stiekrag gegee het van wat ek reeds in die boek oor geskryf het en so. En dan natuurlik al die verwikkelinge rondom, jy weet, President Jacob Zuma se kabinetskommelinge, jy weet, absolute ondeurdagte, irrasionele besluite wat die land in groot moeilikheid, weer potensieel het om groot moeilikheid vir die land te veroorsaak. So ek dink, as jy al daardie faktore saamgooi in een bondeltjie, ek dink ek is daai Latynse term waarskynlik gepas. Staatskaping het natuurlik die gonswoord van die jaar geword, maar toch is dit bemoedigend dat daar baie individue, organisaties en natuurlik die media is, wat dit wat verkeerd is in die land so actief teengestaan het. Dis waar, Rian, ek moet net sê, jy weet, staatskaping was die woord van die jaar gewees, maar saam met hom, wat amper saam met hom loop, is Gupta Leaks, die eposse wat uitgelek het. En Pieter-Louis het saam met daai, hy het baie naby aan daai proses geweet. So ek eintlik graag by hom weet, is eerste geleentheid wat ek kry om dit te vra. Ja. Mense keer my dikwels voor en sê hulle vir my, waar kom daai eposse vandaan? Wie daai goed gelek, hoe dit gewerk? Ek sou graag wou weet. Ja, sê nee, kyk, ons is maar om strategiese redes, jy weet, die Gupta League span bestaan maar uiteraard uit News24, Amma Mangani en Daily Maverick, en ek van meet af aan was ons maar strategies baie vaag geweest daaroor. Daar is maar allerhande oorwegings in terme van die fluitjie blaser se veiligheid en beskerming van die identiteit en so. Maar ek dink as mens, jy weet, kyk na die aard van die dokumente en so, kan mens maar redelik, jy weet, mense gevolgtrekkings maak, dit kom maar redelik, jy weet, dis natuurlik iemand wat toegang gehad het tot die database, so daar is 'n baie goedgesinde vir Suid-Afrika Judas gewees in die breër Zuma kamp, en ek dink is baie belangrik ook, is 'n baie belangrike element van hierdie storie, is die konsep van die fluitjie blaser in Suid-Afrika, die persoon of persone wat hierdie tipe inligting na vore bring, en dan, jy weet, natuurlik die gevolge wat jy weet, die
die lucht wat op die corruptie geskyn word as gevolg van die brave mense. Ja, en die fluitjieblaser stuit nie teen doodstrygemente en die type van. Ek dink Rian om jou vraag te probeer beantwoord van nou en so. Ek dink een van die belangrike goed wat ons net weer eens sien, ons en is 'n baie belangrike verskil tussen Suid-Afrika en Zimbabwe. Selfs met die drama wat nou in Zimbabwe uitspeel. Ons is 'n oop samelewing. Ons media is vry. Ja. Ons media geniet beskerming onder die grondwet. Ons het dapper joernaliste. Ons het 'n regbank wat, soos die Engelse sê, rises to the occasion en wat ons sterk maak. So baie van hierdie konkelary word ontbloot en word oop blootgelê op 'n gereelde grondslag in boeke, WikiLeaks, Gupta Leaks. Gupta Leaks, ja. Nou is daar is nou, soos Pieter Louis sê, daar is nou 'n fluitjieblaser gewees. In 'n geslote samelewing kan sulke goed nie gebeur nie. As 'n ou daar 'n fluitjieblaser is, dan teken jy jou eie doodsvonnis. Hulle sou vir jou binne dae of so uithaal. Hier by ons, niemand weet eers wie die fluitjieblaser is nie. Ja. Niemand weet eers hoe die operasie presies gewerk nie. Maar dis 'n baie belangrike punt. Ja. En die wêreld word klein en warm vir meneer Zuma, want hy is die groot marionetmeester wat al hierdie goed, baie van hierdie goed orkestreer. Al hierdie boeke rondom hom. Ek meen, daar sit hy, Pieter Louis se boek, kan jy sien, hy sit daar, sy foto, sy gesig is op die voorblad van al hierdie boeke. Hy is maar die groot dirigent van hierdie simfonieorkest van korrupsie, kan een mens maar sê. Want nou nie een orkest met so iets naam. Sy wêreld word vir hom moeilik gemaak. Ek meen, dit is nie waarop hy gebaken het, toe hy met hierdie goed begin het nie. Ja. En ek dink, dis een positief, dis een plus, is iets waaruit ons kan moedskep. Absoluut. Wat nou ook vir my interessant is, is dat ondanks al hierdie onthullings in jou boek, in Jacques se boek en wat die Gupta Leaks betref en alle ander moontlike dokumente, bly die nasionale vervolgingsgesag en die valke steeds ingebreke om die skuldiges aan te kla. Dit is die, ek dink, en Rian, as mens met mense praat oor staatskaping en, jy weet, en die die post-Gupta Leaks paar maande van Suid-Afrika en so, dit is definitief een frustratie wat Suid-Afrikaners deur die bank uitdruk. Dis allemaal, as ons praat oor, jy weet, oor staatskaping, was ek geleentheid dat mense toespreek oor die boek en so, allemaal wil weet waar is die nationale vervolgingsgesag, ja. Waar is die valke, waar is die politie, en ek dink, jy weet, om hierdie alles weer terug te bring by die type teistering van die politie van Jacques Pau en myself en so, jy weet, dis eintlik maar tekening daarvan dat die politie, die owerhede sal iets soos dit nou ernstig opneem en, jy weet, deurvoer en so, maar 2 jaar na die praashandelings byvoorbeeld is daar nog niks gedoen nie. Ja. 'N hele paar maande na die eerste aanduidings van hierdie Gupta Leaks goed, blyk daar geen vordering te wees met die owerhede se ondersoeke na die Guptas doen nie. So Suid-Afrikaners kan met reg vra, waar is die owerhede, die weet wat betaal word om korrupsie te ondersoek? Nou kom ons hoop dinge gaan in die nuwe jaar verbeter en dat 2018 vir ons dan 'n anders mirabilis gaan word. 'N wonderlike jaar.